Kuier op die maan. Pappa, pappa, asseblief, vertel weer vir my die storie, sê Rian baie opgewonde. Dis slaaptyd en Rian geniet dit so as pappa stories opmaak en vir hom vertel. Sy gunsteling storie is die storie van die diertjies wat op die maan bly. En so vertel pappa weer die storie. Net voor pappa die lig afsit, kyk Rian by die venster uit. Dis volmaan vanaand en hy maak toe 'n baie groot wens. Ek wens ek kan saam met al daai diertjies maan toe gaan en op 'n lekker avontuur gaan, sê Rian. Soos Rian sy oë toemaak en pappa uit sy kamer loop, sien Rian 'n baie skerp lig by sy venster inskyn. Rian staan vinnig op en kyk by sy venster uit. Hy kan nie sy oë glo nie. Hy vryf oor sy oë. Droom ek dan nou? Jakkals en Wasbeertjie wag vir Rian buite sy kamer. Hulle sweef in die lug op 'n spesiale ruimtetuig. Kom Rian, sê Wasbeertjie. Vanaand is die aand wat jou droom waar gaan word. Daar is towerkunsstrappies van sy vensterbank tot in die ruimtetuig. Rian maak sy venster oop en klim op die trappies. Hy volg die trappies tot in die ruimtetuig. Hy borrel van blydskap en kan nie glo dat sy wens besig is om waar te word nie. Droom ek? Vra Rian vir Jakkals. Nee, glad nie. Jou droom gaan net waar word vanaand. Jy gaan sommer met ons op 'n lekker avontuur gaan na die maan. Ons moet vir Hondjie op die maan gaan haal met klomp spesiale klippe. Ons en nog klomp diertjies bly daar op die maan, sê Jakkals. Kom sit hier langs ons. Hier is jou ruimtehelm en jy moet onthou om jou mooi vas te gordel, sê Wasbeertjie. Almal is vasgegordel en reg vir die ruimterit. 5, 4, 3, 2, 1. Yes, hier gaan ons! Sjoe, en hulle skiet soos 'n vuurpyl van die grond op, op, op in die lug. Verby die wolke, verby die sterre en in die pikdonker gaan hulle ruimtetuig in. Rian se maag draai somme. Hy voel 'n bietjie bang, maar tog baie opgewonde. Hy kan nie glo dat sy wens waar geword het nie. Rian kyk buite die venster uit. Hy kan sien hoe die aarde al hoe kleiner en kleiner raak. Die ruimtetuig reis so vinnig. Daar het nie eers 'n uur verbygegaan nie en hulle is nou amper by die maan. Soos hulle nader aan die maan gaan, kan Rian al die dierehuisies sien. Hulle huisies is so mooi kleurvol en daar is honderde huisies. Nadat hulle geland het, het Jakkals en Wasbeertjie vir Rian rondgewys. Hulle het ook vir hom die groot binnehuise pretpark gaan wys. Daar het hulle natuurlik baie lekker gespeel en geswem. Rian het al die ander diertjies ook ontmoet. Hy het die lekkerste soetgoed geëet. Goed wat hy nog nooit eers geëet het nie. Dis so lekker, sê Rian. Sy maagie is nou vol geëet. Jakkals het ook vir hom die groot fabriek gaan wys. Hulle myn 'n baie spesiale rooi en pers klip wat hulle weer verkoop op die aarde. Na 'n heerlike dag op die maan was dit weer tyd om huis toe te gaan. Rian was baie bly, maar ook hartseer, want hy het dit so geniet saam met al die dieremaatjies. Op pad huis toe, toe sê Hondjie, maar hy kan enige tyd weer saam met hulle gaan. Hulle gaan elke Saterdag aand maan toe om klomp klippe daar te kry. Gelukkig staan die tyd stil en 'n hele dag op die maan was net 'n paar sekondes op die aarde. Daai aand het Rian so lekker geslaap en toe hy wakker word, kon hy nie wag om vir sy mamma en pappa die storie te vertel nie. Maar hulle het natuurlik gedink hy het gedroom, want hoe kan dit waar wees?